Die vakbond Solidariteit vra die Hooggeregshof in Kaapstad vir meer duidelikheid oor die proses wanneer 'n eis vir 'n beroepsiekte afgekeur word. 'n Lid van die vakbond voer aan hy het hepatitis by sy werk opgedoen terwyl hy aan diens was. Sy eis daarvoor is egter van die hand gewys. Nazim Mali, 'n voormalige loodgieter by die Departement van Verdediging, soek na jare steeds 'n oplossing vir sy afgekeurde eis. Mali het glo die hepatitis B virus by sy werksplek opgedoen. Sy gesondheid het verswak, hy kon nie meer werk nie en hy is in 2010 weens mediese probleme afgelê. Die eerste vraag is natuurlik, is die siekte wat hy opgedoen het 'n beroepsiekte? En ons het aangevoer dit is 'n beroepsiekte en hy is dus geregtig op kompensasie daarvoor. Die volgende vraag het gegaan oor die prosedure. Wat is die regte prosedure om hierdie saak te verwys na die hof? Want die wet het 'n bietjie van 'n teenstrydigheid daaroor. Die siekte wat ek opgetel het by die werk het en is het baie my familie se emosies geraak. Marden sê daar is talle soortgelyke sake waar daar ook geen vordering gemaak word nie. Uitspraak in die saak is voorbehou. Andri van der Merwe, eNuus, Kaapstad.